Naand en weer eens welkom by die Weersentrum. Hittegolftoestande heers oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes asook Vrystaat en vanaf môre verwag ons 'n hittegolf oor die res van Noordwes, die Vrystaat asook Gauteng wat sal voortduur tot Donderdag. Daarom vandag was dit bloedig warm oor die binneland, maar heelwat koeler en gedeeltelik bewolk oor die Suidweskus en donderstorms teen vanmiddag oor die binneland asook die oostelike dele. Môre as gevolg van 'n hoogwatrug en 'n koue front wat net suid van die land beweeg, sal dit 'n meestal bewolkte dag wees met ligte reën teen tye oor die Suidooskus. Dit is dag 2 van die hittegolf oor Noordwes, die Vrystaat asook Gauteng en dan hopelik teen die middagse kant sal donderstorms verligting bring aan die hitte. Dis tog net 'n 40% kans van donderbuie in die oostelike dele, reën al langs die kus, 'n 60% kans van donderbuie oor Lesotho en die noordoostelike dele van die Oos-Kaap. Ons het 'n waak teen ewige donderbuie wat groot haal asook stormsterk wind moontlik is oor 'n klein deeltjie van die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal en Lesotho. Meestal bewolk môre al langs die kus van KwaZulu-Natal met 'n paar druppels ligte reën met enkele donderbuie in die noordooste. Vroegoggend motrreën al langs die kus van die Oos-Kaap, temperature in die middel 20s met verspreide donderbuie in die oostelike dele. Ook vroegoggend motrreën in Port Elizabeth met 'n maksimum van 24, bereik 32 môre in Graaff-Reinet. Sondagmôre oor dele van die Wes-Kaap maar gedeeltelik bewolk oor die Suidkus met 'n maksimum van 24 in Bredasdorp. 28 môre in Sutherland, temperature in die middel tot hoë 30s oor die res van die Noord-Kaap. Dis ook bloedig warm in die Vrystaat met 37 in Bloemfontein en plek donderstorms middag asook laatmiddag. Noordwes temperature in die hoë 30s met 39 in Vryburg, net 'n 40% kans van donderbuie. Ook net 'n 40% kans môre oor Limpopo vir donderstorms. Dis warm in die Laagveld met temperature in die hoë 30s. Dis meestal bewolk môre in Mpumalanga met reën asook donderstorms. Dag 1 van 'n hittegolf oor Gauteng met 32 in Johannesburg, 35 grade in Pretoria en enkele laatmiddag donderbuie. Gedeeltelik bewolk allangs die kus van Namibië met 'n maksimum van 24 in Walvisbaai, 35 in Windhoek en is ook gedeeltelik bewolk en warm oor die noordelike dele. 'n Suidwestewind môre vir Kaapstad aan landige vloei allangs die kus met 'n ligte wind oor die binneland. En dan teen Woensdag is dit dag 2 van 'n hittegolf oor Noordwes, Gauteng asook die Vrystaat, enkele donderstorms laatmiddag en 'n sonskyndag in die Noord-Kaap. Donderdag glo dit of nie, maar 'n koue front bring ligte reën vir Kaapstad en weer eens 'n baie warm dag vir Noordwes, Gauteng en die Vrystaat. Onweer of mooi weer, geniet jou aand.